Skolekook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Freedom en Montekie vrugte en neute. Die tweede skool in Bethlehem waar ons vandag kuier is Hoërskool Voortrekker hier in die Oos-Vrystaat. En die twee spanne wat vandag gaan deelneem is die Montekie span, Stefan en Andre, en die Freedom span, Liesel en Monica. Country Meat in Kroonstad het een groot verskynheid lams en skaapprodukte wat reg is vir potbraai, rooster of stowe, maar natuurlijk ook daai sagte vleisies wat reg is vir die kole. Maar julle moet vandag vir ons boutvleis of skenkelvleis op julle eie manier gaar maak, solank julle Montekie droëvrugte en neute, maar ook Funky Ouma se soute in hierdie resepte gebruik. Is julle reg? Ja. Kom ons kook. Heerlijk gekook in die kombuis, is het nou tijd om te proe en om my te help, het ek vir Selwyn Oktober van die ICA Chef School in Stellenbosch, vir Elmarie Lau van Freedom en Sarina Brouwer, die gastvryheidsstudie onderwijser is hier so by die school. Gaan ons sommer dadelijk wegspring met die Montekie span. Hierdie span het vir ons een gereg voorberei wat sy oorsprong in Durban het, in die hartjie van die Vrystaat. En ek dink hulle het hulle baie goed van hulle taak gekwyt. Die curry se geure is heerlik en die broodse tekstuur is baie goed. Goed, dan gaan ons naar die volgende span toe, dis die Freedom span. Ek hou van die souterigheidjie wat jy kry op die skenkel. Dis baie lekker en dan kry jy ook so 'n bietjie van 'n byt. Sarina, wat dink jy van jou leerder se poging? Wel, ek moet sê al die span het my vandag uiters verbaas. Ek dink hulle kan maar verder gaan studeer volgende jaar verseker. Nee, ek is regtig baie trots op een en elkeen van hulle. Stem. Montekie span, julle het 'n fantastiese opdieningsmanier gehad met die klein bunny chow. Ek was mal daaroor dat dit individuele porsies was. Die geure het baie goed saamgewerk. Soetigheidjie natuurlik met daai appel en yoghurt wat net die curry goed uitbalanseer. Freedom span, julle het 'n baie mooi opdiening gehad ook. Die shank wat gedraai is met daai skilverkors het ongelooflik mooi gelyk op daai blou bord met die puree en dan daai chili wat so in die agterkant van jou keel deurkom met daai bladjang wat julle self gemaak het. Heerlik. Die span wat vandag wen, loop ook weg met 'n groot klomp pryse, onder andere 'n geskenkpak van Funky Ouma, 'n bederfsak van die ICA Chef School in Stellenbosch en 'n geskenkpak van Montekie droëvrugte en neute. En daai wenspan is die Montekie span. Guys, baie baie geluk, wel gedaan. Ons sien julle by die volgende skool. Skolekook, gebring deur Tygervallei, geborg deur Freedom en Montekie vrugte en neute.